Goeiemôre, baie welkom by ons Eekheid Lewendig Preek by die sonoggend. Mag God verheerlik word deur ons bijeenkomst vanoggend, al is dit digitaal. Mag jy wel ook al jy hierdie opname kyk of selfs regstreeks saam met ons kyk, mag jy ook God se genade en vrede beleef tydens hierdie woordverkondiging. Amen. Miskien het jy dit al beleef hoe mense ontsteld raak of omgekrap raak as jy nee sê. Ek het die afgelope paar weke dit nogal in my eie lewe beleef waar mense vir my verwag het om iets spesifieks te doen en is natuurlik vanuit 'n predikantse perspektief het ek die voorreg om dit te kan doen waar dit buite my heeltemal buite my gawestruktuur lê. En ek natuurlik het ek ook al vinnig in my bediening geleer of in my lewe geleer dat baie keer is die manier hoe jy iets sê dra baie meer gewig as wat jy sê. Maar hoe dit ook al sê, toe sê ek nou vir hulle hierdie persoon en ek glo regtig waar in my oor baie mooi dat dit ongelukkig buite my gawes lê. Dit is nie vir my iets wat na by my gawes is nie. God het dit nie vir my gegee nie. Kan ek iemand verwys, want ek glo iemand anders het die gawes van God ontvang om hierdie tipe gesprekke te hê. Soos die mense nogals omgekrap ontsteld. En soos ek sê, ek vra altyd vir myself, is dalk die manier hoe ek het gesê het, of wat ek gesê het, maar ek dink toch vir ons elkeen wat vanoggend saam kyk, dat jy dalk al moontlik iewers in jou lewe vir iemand nee moes sê. En miskien is dit net ek, dalk is die manier hoe ek dit sê, maar dat dit baie keer mense ontsteld, of dat hulle omgekrap is, as daar nee gesê word. Nou ek moet eerlik wees, dit is nou baie maklik om het so van die begin af van ons preek vanoggend te gesels oor wanneer ons ja en wanneer ons nee sê. Maar wat dit ook al beteken, ek wil vanoggend jou saam nooi, waar ook al jy is, wil God ons saam nooi, na sy woord toe, om juist te kyk onder andere na 5 spesifieke tekstgedeeltes, of is dit 4, vergewe my, waar Jesus nee gesê het. En dalk is dit net vir ons dalk 'n riglyne vir hoe ons dit in ons eie lewe moet doen. Nou ek weet nie almal van ons predikante wat hierdie kyk nie, en predikante werk vanuit jou gawes. Maar as jy 'n prokureur is, as jy 'n dokter is, as jy 'n adminklerk is, as jy 'n pensionaris is, toch help Jesus ons in sy lewe om hoe ek en jy, disippels, kinders van God kan leef, en toch moet ons mekaar vanoggend hierdie vraag vra, moet ons as gelowiges soms nee sê? En dit is onder andere die vraag wat ek op die tafel wil sit en so nooi ek julle saam na 'n paar verse te kyk. Ons gaan in die Lukas Evangelie fokus vanoggend, juis omdat die Lukas Evangelie 'n baie duidelike kommunikasie gee vir ons om te sê dat Jesus met 'n baie spesifieke doel en roeping werk. En klomp kere is, sodra daar iets is wat om wegvat van hierdie goddelike roeping af. Dit is wanneer Jesus nee sê. Maar wil jy nie te ver vooruit hardloop nie. Kom ons begin deur saam te kyk na Lukas 2. Nou Lukas 2 gaan nie die hele teks vir ons lees nie, maar Lukas 2 vanaf vers 39 lees ons waar Jesus as 12-jarige kind saam met sy ouers Maria en Josef in Jerusalem is en hulle is op pad terug na die feesviering is op pad terug na Nazareth toe. En nou sien ons, of dan as jy die tekst gaan lees, dan gaan jy hoor of lees, dat Jesus na 'n paar dae se reis, besef Maria en Josef dat Jesus is nie by hulle nie. En hulle soek tussen die mense wat saam met hulle gereis het, en hulle besef Jesus is nie daar saam met hulle nie. En hulle hardloop terug, of hulle gaan terug Jerusalem toe, en hulle vind die 12-jarige Jesus by die tempel, besig om die skrifgeleerdes te gesels. Nou ek lees graag die reaksie nadat Maria en Josef amper op 'n manier ontsteld was. En toe vers 46. Na 3 dae het hulle hom in die tempel gekry. So dit is so lank Maria en Josef soek na Jesus. Daar het Jesus tussen die geleerdes gesit, na hulle geluister en aan hulle vrae gevra. Almal wat hom gehoor het, was beïndruk en verbaas oor sy insig en antwoorde. Toe sê Jesus, Jesus se ouers hom sien, was hulle baie verlig. Sy ma vra hom toe, my kind, waarom het jy so met ons gemaak? Jou pa en ek was dood van bekommernis, terwyl ons na jou gesoek het.
Nou, tot op die gedeelte kan ons op een manier sê dat, en ek wil nou op dit bietjie tong in die kies sê, maar met baie respect sê, as ons kinders vandag saam kyk, dan moet hulle die volle boodskap hoor. Maar Jesus sê in hierdie optrede as 12-jarige kind, nee vir sy ouers. Nou vir my en jou as ouers, vir my en jou as westerlinge, vir my en jou as aardse mens wat in hierdie wêreld is, is dit ongehoord om te dink, hoe kan jy as kind nee sê vir jou ouer? Maar kom ons beantwoord die vraag met Jesus se antwoord. Jesus antwoord in vers 49. Waarom het julle my gesoek? Het julle nie geweet dat ek in die huis van my vader moet wees nie? So dit is Jesus se antwoord. Hy sê, ek verstaan nie hoekom soek julle my nie, ek verstaan hoekom julle ontsteld nie. Ek moet besig wees met die dinge van my vader. So die woord moet gaan ons nog 'n paar keer hoor vandag en as ons al die Bybelskole bygewoon het van die Lukas Evangelie, dan is dit onder andere hierdie Griekse woord wat gebruik word waar Jesus uit en uit of Lukas ons uitdruklik sê, dit is Jesus se roeping, se goddelike roeping. Ek moet besig wees met die dinge van my vader. Waarmee moet jy besig wees? Kom ons begin al met die vraag, waarmee is jy besig? Nou wat Jesus hier vir ons sê, wat Lukas vir ons sê deur Lukas 2, is nie dat ons ongehoorsaam moet wees aan enige ouer figuur of enige magsfiguur nie. Maar wat Jesus hier sê is, ek kies, ek is gestuur deur my goddelike vader, en ek tree op vanuit my goddelike identiteit, en ek moet besig wees met my vader se dinge. So dit is nie disrespekvol teenoor sy aardse ouers nie, hoor my asseblief mooi, maar dit sê as te ware dat sy goddelike roeping troef sy aardse verhouding, as ek het so kan stel. So kom ons betrek het deur vir my en jou vandag. Ek sê altyd vir die mense, maak nie saak of jy admin klerk is, of PA is, of 'n prokureur, of pensionaris, of 'n huisvrou, of wat ook al jy is. Vra mense altyd, wat doen jy? Waarmee is jy besig? En Stefan Helbels altyd so, hy sê so mooi, moet ons eerste antwoord nie wees, ek is 'n voltydse volgeling van Jesus Christus nie. Is dit nie my en jou identiteit nie? En ja, ek en jy, as voltydse volgeling van Jesus, is 'n admin klerk, is 'n prokureur, is 'n dokter, is 'n chirurg, is 'n pensionaris. Maar jou eerste beweegrede, jou identiteit, lê daarin dat jy 'n kind van God is, en dat jy 'n voltydse, nie deeltydse nie, 'n voltydse volgeling is van Jesus Christus. So as jy dit snap, dan is jou vraag eerder, hoe tree ek as voltydse volgeling op, met as ek 'n ontvangsdame is? Hoe tree ek op as 'n voltydse volgeling van Jesus, as ek 'n polisiepersoon is? As ek 'n prokureur is? As ek 'n dokter is? As ek 'n admin klerk is? So jou optrede is natuurlik gefokus, gevestig binne in hierdie, kom ons praat van hierdie silo, van jy is besig om, wat ook al jou werk, jou beroep is. Maar jou identiteit bepaal dat jy 'n kind van God is, en dit bepaal dat jy optree binne in 'n verhouding met Jesus Christus, maar ook so hoe jy optrede lyk as kind van God. So is dit nie die eerste merker wat Jesus hier vir ons sê nie, om te sê nee vir ons aardse identiteit. My identiteit is nie gekoppel aan wat se graad ek het, wat se my inkomste, wat se kar ek ry, waar ek bly nie. Maar my identiteit, en dit is waarvoor ek ja sê, is dat ek 'n kind van God is. En ek val op my knie neer en sê dankie vir God dat ek 'n kind van God kan wees. So ons moet nee sê, soos Jesus, vir aardse plikkings wat ons aardse identiteit wil probeer steel. En ons moet gefokus bly op dit wie en wat ons is in Christus. So dis ons eerste merker, as ek dit so kan stel, van toe Jesus nee gesê het. Net bietjie verder. In Lukas 4 lees ons vir 'n tweede keer hoe Jesus hierdie doen. Nou in Lukas 4 begin Jesus se aardse bediening. Hy is in Nasaret en hy ontstel die mense in sy tuisdorp en hulle jaag hom weg. Jesus gaan dan Kapernaum toe en dan is hy besig om verskriklike wonders te doen. Hy dryf bose geeste uit, hy maak Petrus se skoonmaag gesond en klomp ander mense gesond. En dan in vers 42 lees ons dit, na al hierdie wonderwerke.
Toe die son die volgende morgen opkom, is Jesus na 'n eensame plek toe waar hy alleen kon wees. Groot groepe mense het echter na hom kom soek. Toe hulle hom kry, het hulle alles probeer om te keer dat hy nie van hulle af weggaan nie. Jesus verduidelik toe mooi aan hulle. God het my met 'n doel gestuur. Daarom moet ek sy goeie boodskap ook in ander dorpe gaan verkondig. Ek moet vir hulle gaan sê dat God se nuwe wêreld hier is. Dat hy die bose kom vernietig en oor sy mense as hulle God kom heers. Jesus het toe in die sinagoge in Judea aan die mense die goeie boodskap van God gaan verkondig. 'N tweede keer waar Jesus nee sê, 'n tweede gedeelte. Nou dit is vir ons belangrik, want Jesus is begin met sy aardse bediening en hy doen wonders. Hy drijf bose geeste uit, hy genees mense. Nou wat doen die volk van Kapernaum? Hulle het self vergewe vir die engels, maar as hierdie hidden gem, dit is so, hoe niemand nog nooit geweet van Jesus nie. Nou sê in ons dorpie, kom ons probeer Jesus vir onsself hou. Want as Jesus ons by ons is, dan het ons 'n wonderwerker, dan het ons iemand wat bose geeste uitdryf. Miskien sal dit ons dorpie op die kaarte plaas. So die mense tree moontlik van hy selfsugtige behoeftes hier op om te sê, Here, bly by ons, ons wil u vir onsself hê. Wat sê Jesus? En hier is nou 'n sensitiewe saak, want Jesus sê hierso, ek kan nie by julle bly nie, ek moet verder gaan. Nou, hoekom ek sê dit is 'n sensitiewe saak is, ons tree so maklik op vanuit 'n selfsugtige perspektief uit. Ons wil God vir onsself hê. Ons wil hierdie wonderwerk vir onsself, ons wil hierdie openbaring vir onsself hê. En wat Jesus hier vir ons sê is, dat ek het 'n baie spesifieke, maar baie gedetailleerde roeping ook. Want as, en dis die sensitiewe saak, as ons vandag as kerk so'n situasie beleef het, dan is ons gesê, ons gaan net hier 'n kerk plant, want ons, hier is ons 'n aanvraag. Hier is mense wat in die banke kom sit, hier is mense wat wonderwerke nodig het, hier is bose geeste, ons kan het uitdryf, ons gaan net hier bly. So dit sou nie verkeerd gewees nie, Jesus sou sy roeping uitgeleef het, want hy sy die koninkryk van God verkondig het. Maar dit is waar die fyn detail belangrik is. Wat sê Jesus? Ek moet die koninkryk van God verkondig aan alle nasies, aan die ander dorpe ook. En as ons verder kyk na Lukas 24, gaan sê presies dit, gaan al die nasies toe. Dan word Jesus het nie gekom vir 'n dorpie nie. Jesus het gekom vir die wêreld. En dit is nou die fyn detail wat ons, jammer vir Engelse woorde, inligting wat ons moet hê, as ons begin vra hoekom en wanneer moet ons dalk moontlik nee sê. So die eerste vraag wat jy vir jouself moet vra, en God moet hierdie aan jou openbaar. Een, is jy besig met 'n menslike roeping, of jy besig met 'n goddelike roeping? En al is daar 'n aanvraag, al wil die samelewing, al is die samelewing mense om ons tevrede met wat ons doen, ons is nie hier om mense tevrede te stel nie. Ons is hier en God het hierdie roeping in ons harte geplaas. En dit gaan eendag wees vir ons vir God moet staan en sê, Here, het ek u roeping. Nie Peer se roeping nie, nie Pieter se roeping nie, nie die wêreld se roeping nie, u roeping op my lewe voltooi. En dit is dalk wanneer hierdie fynere inligting belangrik is, om te sê, ja, as jy nou slimmer was, sou jy gesê het, ek is besig om die koninkryk te verkondig, so ek kan net hier bly. Maar mag God ook hierdie oë vir ons oopmaak om na die fynere inligting, fynere detail te kyk, om regtig waar besig te wees met dit wat God van ons vra. En dit is dalk moontlik wanneer ons mag begin nee sê, om te sê, ek gaan nou iemand gelukkig tevrede maak deur hom of haar te help, maar is dit om hom of haar tevrede te hou, of is ek gehoorsaam aan die roeping wat God vir my gegee het? En God se roeping troef 'n aardse persoon se tevredenheid, se roeping. 'N derde merker wat ons so kry, 'n derde geleentheid, waar Jesus hierdie nee sê, kry ons bietjie op die einde van sy reis. Ons nou begin van Lukas 4, en nou deur die hele evangelie sien ons hoe Jesus meer en meer inligting vir ons blootstel om te sê hoe hierdie roeping lyk. Lukas 9 vers 22, dan bely Petrus dat Jesus die Christus is. En dan sê Jesus, ja, hierdie Christus wie ek is, ek moet oorgelewer word, ek moet ly, ek moet sterf. Wie hierdie goddelike roeping?
So Jesus besef en help ons om te besef, hierdie roeping is net om bezig te wees met dinge van sy vader nie. Hy moet nie die koninkryk van God verkondig nie, maar hierdie pad loop, waar hy doodloop aan die kruis, en is in Jerusalem. Lukas 9 vers 51 wys dit vir ons om te sê, ek moet Jerusalem toe gaan, want dit is waar hierdie goddelike roeping, wat God op my geplaas het, vir my gestuur het, moet ek gaan eindtyd maak, moet ek gaan voltooi in Jerusalem. So as jy ons Bybelreis op Vrydag bywoon, dan is ons juist bezig met die Bybelreis om te sê, vanaf Lukas 9 tot 19, reis Jesus met die doelgerigtheid, die eindbestemming voor sy oë, gefokust na Jerusalem toe, om sy goddelike roeping te voltooi. Maar net voor in Jerusalem aankom, hoor ons 'n interessante verhaal. Dit is Lukas 9 vanaf vers 1. En dit is dan natuurlik Saggeus, die verhaal van Saggeus. Jesus was besig om deur Jerigo te stap. Natuurlik net voor Jerusalem is Jerigo. 'N man met die naam Saggeus het daar gebly. Hy was die hoof van die tollenaars wat dikwels oneerlik belasting ingesamel het. Hy was baie ryk. Hy wou baie graag sien hoe Jesus lyk. Omdat hy te kort was, kon hy nie oor die koppe van die mense sien nie. Hy het daarom vooruit gehardloop en in 'n wilde vyeboom gaan klim om Jesus mooi te sien, want hy sou daar langs verbystap. Toe Jesus daar aankom, het hy opgekyk en vir Saggeus gesê, Saggeus, klim af, want ek moet vandag by jou aan huis bly. Baie bly, klim hy toe vinnig af en verwelkom Jesus. Nou wat is ons interessant met hierdie verhaal? Ek het dan net gepraat van Lukas 2, wat Jesus se goddelike dringendheid, hy moet bezig was met dinge van sy vader. Lukas 4 is, hy kan nie by gemeenskap bly nie, hy moet dit na ander nasies toe gaan. Jesus moet Jerusalem toe gaan om hierdie eindbestemming, om homself dood te loop aan die kruis, om hierdie koninkryk vir God in te lei. Nou as hy op hierdie doelgerigte missie, gefokus, wat doen hy? Hy stop, hy onderbreek sy dringendheid, en gaan by 'n tollenaar, 'n sondaar, aan huis. En hy gebruik dieselfde woord, ek moet vandag by jou aan huis kom. So dit is nou, dit klink of ek myself weer spreek hierso, maar dit is precies dit. En dis ek, hierdie is uit en uit 'n preek vir Peer. Ek kan so gefokust wees, so taakgeoriënteerd wees, dat ek soms enige onderbrekings as verskriklik steurend sien. En ek dink dit is C.S. Lewis wat gesê het van ons moet ophou onderbreking sien as iets wat ons bediening onderbreek. Maar dat die onderbrekings is ons bediening. Natuurlik praat hulle vir predikante, leraars, maar die punt is ons kan so maklik taakgeoriënteerd wees en ons kan so maklik geïrriteerd raak as ek 'n spesifieke taak het wat ek moet doen en ek's gefokus of ek probeer gefokus bly en iets onderbreek my. Die foon lui, iemand klop aan die deur of iets anders pop op die e-pos. Dan sien ons so maklik, dit vat ons weg van dit waarmee ons besig is. Maar nou hier is nou weer eens die fynere inligting, die fyn diete wat ons dan moet kyk. Wat doen Jesus hier? Jesus onderbreek sy goddelike roeping vir 'n mens wat 'n sondaar en 'n tollenaar is. En Jesus sê, ek moet vandag by jou aan huis gaan. En natuurlik bekeer Saggeus homself en hy gee baie van sy geld weg. So Jesus wys ons hier om te sê, ja, dit is verkeerd om taakgeoriënteerd te wees en noodwendig nie om nee te sê vir mense. So met ander woorde, Jesus sê, mense, sondaars, verlore mense, troef altyd taakgeoriënteerdheid. Dis nou my vertaling van dit. So as iemand 'n behoefte het om hulle lewe vir die Here te gee, om deel te raak van God se koninkryk, mag ons nie neers nee sê daarvoor nie. Dan moet ons soms ook nee sê vir die projek, vir die taak waarmee ons besig is. En dit is 'n baie fyn lyn, want soms kan ons voel die taak waarmee ons besig is, is dan mos nou juist waarmee God ons geroep het, getaak het om te doen. En dit is wat hierdie baie komplekse, baie moeilike pad maak. Maar Jesus sê altyd, ek sal hierdie dringendheid, hierdie eindbestemming, die koninkryk van God, word gebeur ook hier, wanneer ek aan tafel sit, by Saggeus, 'n sondaar. Die kerk sal dink, ek is juist nie bezig met my taak nie, met my roeping nie, want ek is bezig met sondaars en tollenaars.
En dan sê Jesus net daarna, maar God het juist gekom, het my juist gestuur vir sondaars en tollenaars. Is jammer vir die woorde. Mag ons soms nee sê vir die kerk en mag ons soms ja sê vir sondaars en tollenaars. Want het is hulle wat soms hierdie behoefte het om ook aan tafel te sitten en die teenwoordigheid van God te beleef in hierdie oomblik. Mag ons ja sê vir mense en mag ons soms nee sê vir take. Die laaste merker wat ons het vandag is die groot nee. Lukas 22. Jesus kom in Jerusalem aan en natuurlijk is hy besig om oorgeleverd te word. Of hy is, Judas het hom verraai. En dan lees ons Lukas 22 vers 39. Jesus het, is toe van Jerusalem af, soos gewoonlik na die Olyfberg toe. Sy disippels is ook saam. Hulle het daar aangekom en begin gesels. Vra vir God om julle altyd te help om nie misleid te word en op so op die verkeerde pad te beland nie, sê Jesus vir hulle. Jesus stap toe eentjie van hulle weg, omtrent so ver as wat mense klip kan gooi. Daar kniel hy en begin met sy vader praat. My liewe vader, sê hy, asseblief, as het u goedkeuring wegdra, gee dat ek nie hierdie pad van leiding hoef te loop nie. Maar as u anders besluit, is het ook goed, want het gaan nie oor wat ek wil hê nie, maar wat u wil. Daar komt de boodskapper van God, een engel uit die hemel, en praat om moed in. Die vrees het Jesus nog meer beetgepak. Hy het nou met groot erns by sy vader gepleit. Die zweet het van hom afgetap en groot soos bloeddruppels op die grond geval. Ons ken hierdie aand in Olyfberg, in Getsemane, die tent van Getsemane, waar Jesus nee wou sê. Jesus het besef, hierdie eindbestemming, dit wat vir God my geroep het, die goddelike roeping waarmee ek een dringendheid en een doelgerigtheid mee loop, loop uit op die dood, loop uit op sterf, loop uit op lyding. En Jesus wou dit nie doen nie. Ons lees hier waar hy pleit met sy vader, met God en sê, Here, ek wil hierdie nie doen nie. En kan ek en jy vandag dankie vir God sê, dat hy ja gesê het vir die kruis, zodat ek en jy nee kan sê vir die dood, zodat ek en jy een ja kan kry vir die ewige lewe by God. Want as Jesus een nee, maak ook dat dit een nee is vir die dood. Dit was dalk nie een makkelijke pad nie, dit is een pad wat ons nie eens kan indink nie. Maar Jesus wat uiteindelijk ja sê vir die kruis, raakte ook een nee vir die dood. Want 3 dae later is hy die doodheid opgewek. So het is deur hierdie slegte van pijn en leiding en dood, is daar ook nie een permanentie aan hierdie dood nie. En sy ja word een nee vir die dood. So dat ek en jy ook een ewige lewe kan hê by God. So dat ek en jy een ja kan sê, een ja kan leef achter Jesus aan, as een kind van God, as een voltydse volgeling van Jesus Christus. Mag ons elke dag daar ja sê vir die lewe. Ja sê om 'n lewe te leef agter Jesus aan. Mag ons soos die 12-jarige Jesus, mag ons elke dag nee sê vir goed wat ons wegvat, ons aandag afsteel van ons goddelike roeping as kind van God. Mag ons soos Jesus in Lukas 4 soms nee sê vir die populêre wil ek amper sê kultuur of vir die samelewing, vir 'n behoefte, vir selfsugtigheid soms, sodat ons gefokus is op die fynere detail waarvoor God my en jou gestuur het. Mag ons ook soos Lukas 19 soms nee sê vir die taak waarmee ons besig is en ja sê vir onderbreking as dit kom by mense. As dit kom by mense wat deel kan raak van God se koninkryk, 'n verlore skaap thuis kan kom. Mag ons elke oomblik van elke dag dankie sê vir God, vir Jesus, dat hy nie die laaste nee gesê het nie, maar dat hy ja gesê het vir die kruis, en dat het 'n nee geraak het vir die dood, maar dat ek en jy ook 'n ja kan hê vir die ewige lewe. Kom ons bid saam. Vader wat in die hemel is, dankie vir die liefde, vir die genade. Dankie dat ons by u kan leer oor hoe om nee te sê, maar ook wanneer om nee te sê, Heer. Maar mag ons ook nie lelik wees as ons dit doen nie, mag ons altyd dit doen vanuit u roeping wat u op ons harte geplaas het.
mag ons altyd ja sê vir die koninkryk, mag ons altyd deel wees van hierdie groot reddingsspan wat U ons gestuur het om U koninkryk te versprei as 'n aangename geur in die wêreld. Hier is nie altyd maklik om nee te sê nie. Ons stel soms mense te leer, so maak ons mense soms kwaad. En Here, laat hulle dit ook verstaan as dit van U afkom, Heer. Maar help ook dat ons dit nie doen om ons eie wil te beskerm of om ons net vir onsself nie. Maar laat ons dit altyd met bepeinsing doen met wat U Gees ook op ons harte plaas, Heer. Sodat ons ook kan gehoorsaam wees aan die roeping wat U vir ons gegee het. Heer, ons vraat natuurlik nie om ons dit verdien nie, maar in het U Seun in ons Verlosser se naam, die Heer Jesus Christus. Amen. Baie, baie dankie dat ingeskakel het op die Vrydagoggend. Ons nooi hulle ook uit. Ons Bybelskool op woensdaande het afgeskop verlede woensdag. Ons Stefanie Werf vir ons inleiding gegee het in die Bybelboek Jeremia. Maar dat jy nie om gemis het, moenie bekommer nie. Ek kan na die opname gaan kyk op ons webtuiste. Ook soos ons eerskomende woensdag aand nog steeds regstreeks met die tweede episode. Maar jy kan saam inskakel op al ons platforms of op YouTube. Ook soos eerskomende Vrydagoggend is ons weer verder besig met ons Bybelreis juis deur hierdie Lukas verhaal. Mag julle God se liefde en genade en nabyheid in hierdie tyd beleef. Totsiens.